Hallo almal, dit is Dorkas hier. Ek hoop dit gaan baie goed met elkeen van julle by die huis. Ek verlang so baie na julle, so toe besluit ek om vir julle 'n spesiale storie te lees. Maar eers wil ek weet, wens jy partykeer jy was al groot? Dink jy dalk as jy groot is, sal jy nooit weer vir enigiets bang wees nie? Wens jy soms dat jy dinge kan doen wat almal sê eers as jy groot is? Vandag gaan ons 'n Bybelstorie lees van iemand wat nog klein was, maar 'n groot ding gedoen het. Hierdie klein mens kon 'n groot ding doen want God is groot en wonderlik. Kom ons lees saam die storie van Dawid en Goliat. Die Filistyne het teen die Israeliete oorlog gemaak. Dawid is seun wat altyd sy pa se skape opgepas het se drie boeties van soldate in hierdie oorlog. Dawid se pa stuur hom om vir sy boeties ekstra kos te vat. Iemand anders het na Dawid se skape gekyk terwyl hy hierdie pakkies vir sy broer gevat het. Toe Dawid by die oorgingsveld aankom, sien hy dat al die soldate baie bang is. Dawid hoor toe 'n harde stem sê: nou julle bankbroeke kom veg teen my as een van julle soldate my doodmaak dan wen julle die oorlog maar as ek julle soldaat doodmaak dan gaan julle ons slawe wees dit Dawid oom kyk sien hy die grootste man wat hy nog ooit gesien het groter as jou oupa jou pa of jou oom dit was die reus goliat so hard gepraat het. Die soldate van Israel het vergeet hoe groot en wonderlik God is. Dis hoekom hulle so vreeslik bang en moedeloos was. Julle weet mos wat is moedeloos. Dit as iets te moeilik vir jou is. Maar Dawid was nie bang nie. Hy het geweet dat God aan sy kant is. Dawid sê toe vir koning Saul dat hy teen die reus Goliat sal beklei. Die koning en soldate het lekker vir hom gelag. Dawid is dan net 'n klein seun. Die swaard en skild is nog te groot en swaar vir hom. Maar Dawid sê toe: Al is ek nog klein, is ek nie bang nie, want my God is groot en wonderlik en ek weet God sal my help. Terwyl ek skape opgepas het, Het God my al gehelp om teen 'n beer en 'n leeu te beklei. Hulle wat my skape gevang het, maar ek het hulle gewen. God sal my ook help om teen hierdie reus te veg. Dawid stap toe na 'n rivier toe en tel 5 klippies op. Klein Dawid stap toe na die groot reus Goliat toe. Goliat het, het gedink dis baie snaaks dat so 'n klein seun teen hom wil beklei. Maar Dawid het geweet dat dit nie saak maak hoe klein hy is nie. Want sy God is baie groot en wonderlik en baie sterker as Goliat. God sal vir Dawid help. Onthou mooi, al voel jy partykeer klein en moedeloos, God sal jou altyd help. Jy kan net bid en vir God vra om jou te help. Kan jy raai wat het gebeur? Dawid sê vir Goliat: Jy kom na my toe met 'n swaard en 'n spies. Maar ek kom na jou toe in die naam van die Here, die Almagtige. Dawid sit toe 'n klippie in sy slingervel en hy swaai sy slingervel en hy swaai en hy swaai en, hy swaai, en toe. Toe tref die klippie vir Goliat en kadoef. Die klippie tref vir Goliat op sy voorkop. En die groot reus val vooroor, reg op sy neus. God het vir Dawid gehelp om teen Goliat te wen. Wat 'n wonderlike God. Dit is die storie van Dawid en Goliat. Ek sien julle gou weer.